die uitdaging aanvaar en gaan nou binnen een paar minuten wegspring en vir 30 minuten rondom die kerk ry vir hierdie goeie saak. Dit is een besondere dag ook in my lewe. 1 Mei 1983 is ek georden as predikant van die kerk te Bosmansburg. Vandag is 1 Mei 2020, 37 jaar later, en ek het die voorreg om hier die geleentheid met u te deel. Ek gaan lekker ry. Ek wil net baie dankie sê vir al die borgskappe wat ek ontvang het vir hierdie om die kerk ry. Dankie vir julle ondersteuning. Die video sal binnenkort op ons Facebookblad wees en dan sal ons ook die detail besonderhede verder daarby sit. Nogmaals baie dankie vir hierdie mooie saak wat jy ondersteun het. Die van jy wat nog nie 'n borgskap gee het nie en wil gee, doen dit gerus. Ek waardeer. Groete.